Goeiemôre graad 11, baie welkom by vandag se les. Ons is besig met die hoofstuk oor fotosintese en ons is besig om te kyk na fotosintese se prakties. Ons het begin om te kyk na verskillende ondersoeke en eksperimente wat ons kan uitvoer om die hipoteses oor fotosintese te toets. Ons wil bewys dat stysel tydens fotosintese vervaardig word. Ons wil ook bewys dat lig nodig is vir fotosintese, dat klorofil nodig is vir fotosintese, dat ons koolstofdioksied ook nodig het vir die proses om te kan plaasvind, en dan wil ons ook bewys dat suurstof vervaardig word tydens fotosintese. Ons het nou reeds na 3 van hierdie toetse gekyk, so vandag gaan ons kyk of klorofil nodig is vir fotosintese om plaas te vind. Daarvoor het ons plantjies nodig met 'n gevlekte blaar. So in die blaar moet daar wees groen dele wat ons weet die klorofilpigment bevat, as ook wit dele wat ons dan weet sonder klorofil gaan wees. So ons gaan in die tuin soek na 'n gevlekte blaar. Ons plaas 'n potplant met gevlekte blare, dit is wit en groen dele, vir 'n paar uur in die son. Dan verwyder ons een van hierdie blare en ons toets vir die teenwoordigheid van stysel. Julle sal onthou wat is die toets vir stysel? Dit was die heel eerste toets wat ons gedoen het. So ons gaan die blaar weer deur daardie stappe sit. Ons gaan kook in water, dan dit kook in alkohol, dan dit afspoel in water en dan die blaar oop vlek en dan drip ons die jodiumoplossing op die blaar om te sien of daar stysel gevorm is. Nou my resultate gaan ek sien die eksperiment is die deel wat wit is. Met ander woorde daar het ek die klorofil verwyder. So hier is nie klorofil nie, so daai gedeelte van die blaar, dit is my eksperiment gedeelte. Kontrole is die gedeelte waar daar wel klorofil is. So die blaar voor die eksperiment gaan so lyk en na die eksperiment gaan ek hierdie prentjie kry. By die eksperiment gaan ek sien die jodiumoplossing bly bruin. Dit is duidelik hier sigbaar. Die wit dele het die jodiumoplossing glad nie van kleur verander nie. Dit bly bruin. Maar by die kontrole daar waar die klorofil is, daar het die jodiumoplossing van bruin na blou swart verkleur. Wat is my afleiding? My afleiding is dat die dele van die blaar wat blou swart kleur bevat stysel, want daar het fotosintese plaasgevind. So my gevolgtrekking is, klorofil is nodig vir fotosintese om plaas te vind. Die wit dele van die blaar het geen stysel gevorm nie. So in daardie dele het daar dus dan nie fotosintese plaasgevind nie. Slegs waar daar klorofil was, het fotosintese plaasgevind. Die volgende ondersoek wat ons moet doen, is om te sien of suurstof tydens fotosintese geproduseer is. Daarvoor het ek 'n waterplantjie nodig. Ek kan enige waterplant gebruik, maar die aanbeveling is dat ek Elodia gebruik. Dit is 'n Kanadese waterplantjie wat in stringe in die water voorkom. My metode is, ek gooi water in 'n glasbeker, so ek gebruik 'n lekker groot glasbeker, gooi water daarin, dan plaas ek 'n stuk van hierdie plant, Elodia, in die water. Ek plaas 'n omgekeerde filtreertrechter bo oor die waterplant, hou dit bo kan die bodem deur blokkies te gebruik, so ek sit nie hierdie filtreerder plat neer nie, ek sit dit bo blokkies, sodat hier dan nog suurstof kan inkom of kan ontsnap na die plantjie toe. Ek maak die proefbuis vol water. Die oopkant gaan ek met my vinger toedruk en dan draai ek die proefbuis om en plaas die proefbuis versigtig oor die skag
van die filtreertrechter, soos wat julle in hierdie diagram kan sien. Ek laat staan dit so, hierdie hele experiment van my, in die son, zodat ik weet hierdie plantjie genoeg kan fotosinteer. Dan gaan ek sien, wanneer fotosintese plaasvind, word daar borrelkies in hierdie water opgemerk. So met ander woorde die plant, wat bezig is om te fotosinteer, laat een of ander gas vry. Die proefpuis was vol met water en soos wat hierdie gasborrels hier afgegee word, sal dit die water van daar van bo af afdruk, soos wat ons kan sien in hierdie diagram. Nou gaan ek hierdie proefpuis verwyder, maar ek gaan my vinger daar hou, sodat ek met my duim hierdie opening kan toedruk, wanneer ek hierdie proefpuis oplig. Ek wil die gas vasvang, wat in hierdie proefpuis versamel het. Intussen steek ek 'n houtspalk aan die brand en ek blaas die vlammetjie dood, want ek weet die toets vir suurstof is 'n gloeiende splinter wat sal vlam vat in die teenwoordigheid van suurstof. So die houtspalk gaan eers brand, maar dan maak ek die vlammetjie dood en dan het ek net die gloeiende splinter. Wanneer ek dit by die bek van die proefpuis bring en dit slaan aan die brand, dan weet ek, hierdie gas wat in die proefpuis opgevang is, is suurstof. Met ander woorde, die resultaat van hierdie experiment sal wees die gloeiende splinter slaan aan die brand. Afleiding is, suurstof is teenwoordig in die proefpuis. En die gevolgtrekking, suurstof word tydens fotosintese geproduseer. Volgende, waarna ek moet kyk, is faktore wat die tempo van fotosintese beïnvloed. Tempo is die tyd waarteen die fotosintese plaasvind. Hoe vinnig gebeur dit in die plant? Die plant kan fotosinteer, maar met tempo wil ek weet hoe vinnig vind hierdie fotosintese plaas. So watter faktore gaan die snelheid waarmee fotosintese plaasvind beïnvloed? Dit sal wees ligintensiteit, nie net die hoeveelheid lig wat die plant bereik nie, maar die intensiteit waarteen die lig die plant bereik. Die hoeveelheid CO2 wat teenwoordig is en temperatuur gaan alles 'n invloed hê hoe vinnig fotosintese sal plaasvind. Ligintensiteit, ek weet in die oggend begin die plantjies wanneer die son oor die horison sy verskyning het, dan is die ligintensiteit nog nie baie sterk nie. Dan begin die plante stadig te fotosinteer. Maar hier in die middel van die dag, wanneer die son reg bo die aarde skyn, dan is die ligintensiteit op sy beste. En dan sal fotosintese op sy beste wees. So fotosintese sal begin vroegoggend, maar hoe later dit word, hoe beter word die ligintensiteit en hoe vinniger sal fotosintese sy tempo toeneem. Die tempo sal onbeperk toeneem nie. Hoekom nie? Want daar is net 'n sekere hoeveelheid CO2 in die lug beskikbaar. So die oomblik wat ons daai punt van CO2 bereik het, sal die fotosintese afplat. So as ek na hierdie as kyk, dan sien ek die tempo sal wees en maar 15, 15, 20. Die maksimum tempo sal dan teen 30 wees, byvoorbeeld. En dit is waar die koolstofdioksied konstant gehou word. So ligintensiteit speel 'n rol tot op 'n sekere punt. Koolstofdioksiedkonsentrasie, naarmate die konsentrasie toeneem, sal die tempo van fotosintese toeneem. So die hoeveelheid CO2 in die lug, as dit meer word, dan sal
die tempo van fotosynthese ook meer word. Weer eens tot by 'n sekere punt, want die punt is waar ligintensiteit en temperatuur konstant gehou word. Temperatuur, die proses van fotosynthese word deur ensieme beheer. En nou weet ons, uit ons kennis van ensieme, dat ensieme is gevoelig vir temperatuur. By lae temperature is ensieme onaktief. By hoë temperature kan die ensieme vernietig word. So, wanneer daar lae temperature is, is die ensieme ook onaktief. So dan is fotosintese ook traag om plaas te vind. Die optimale tempo van fotosintese is tussen 25 grade Celsius en 35 grade Celsius, dan werk die ensieme op hulle beste. Bokant 35 grade Celsius sal die tempo van fotosintese afneem, omdat die ensieme by hierdie hoë temperatuur denatureer. Jy kan in die handboek bietjie kyk na 'n verrykingsaktiwiteit. Dit is op bladsy 136. Daar vra hulle jy moet self 'n eksperiment ontwerp om ligintensiteit se invloed op die tempo van fotosintese te bepaal. So dan kan jy sien daar hulle sê jy kan gebruik maak van 'n leeslampie, jy het 'n waterplantjie, jy het al die apparaat wat nodig is om te wys dat gas vrykom. Hier gaan jy net die gasborrels tel, want jy sal wil die lampie gaan jy gebruik vir ligintensiteit. Hoe nader die lampie aan die plantjie, hoër is die ligintensiteit. Hoe verder die lampie van die plantjie af is, hoe laer is die ligintensiteit. So jy sal die tempo van fotosintese bepaal met die hoeveelheid suurstofgas wat hier afgegee word. So jy gaan letterlik hierdie borrels tel. Jy sal die afstand meet wat die lampie is teenoor die hoeveelheid borrels wat vrykom. Gaan kyk gerus 'n bietjie daar en sien hoe kan jy so 'n eksperiment ontwerp om vir ons te wys wat is die invloed van ligintensiteit teenoor die tempo van fotosintese. Wanneer ons gewasse kweek wat vir ons van voedsel voorsien, is dit belangrik dat ons die faktore begryp wat die tempo van fotosintese beïnvloed, want dit sal die groei van ons gewasse beïnvloed. Dit is hoekom ons dikwels van kweekhuise gebruik maak om van ons groentes te kweek. Nou wat is so 'n kweekhuis? 'n Kweekhuis is 'n struktuur wat opgerig word wat deursigtig is. Dit kan son inlaat en dit is belangrik want ons weet sonlig speel 'n baie groot rol by fotosintese. En in hierdie kweekhuis is hier besproeiing wat die plantjies nat hou. So jy het water, jy het sonlig, jy het die groen van die plante. So fotosintese kan in so 'n kweekhuis optimaal plaasvind. Die faktore waarna ons kyk is absoluut lig, temperatuur en koolstofdioksied. En dit kan beheer word in so 'n kweekhuis. Die ultravioletstrale, sowel as die infrarooi hittestrale, word vasgevang binne in hierdie struktuur. En dit maak dit dan optimaal vir die plante. Koolstofdioksied kan ons met behulp van silinders, kan ons die gas vrylaat hier binne sodat daar genoeg CO2 is saam met die lig van die son en die klorofil van die plante self sodat fotosintese sodoende optimaal kan plaasvind. Dit sal dan vir jou 'n groot oes opbrengs teweegbring. Dit is dan al vir vandag. Tot volgende keer. Dan sien ons mekaar weer.